Welkom terug en vandag is ons by les 32. En dit sê: Ek het die wêreld wat ek sien self uitgedink. Baie hang af van ons begrip van ek in les 32. Wie of wat is hierdie ek wat die wêreld uitvind? En wie of wat is die ek wat die uitgevonde wêreld waarneem? Die kursus vra ons nie om diep te soek na die soeker of waarnemer soos sommige ander paaie doen nie. In plaas daarvan vra dit ons om iets eenvoudiger te doen, net om twee dinge raak te sien. Eerstens, dat die uiterlike wêreld wat ons met ons liggaam se oë sien, grootliks 'n funksie is van vorm, kleur en dimensie. Tweedens, dat ons innerlike wêreld, die beelde wat in ons gedagtes verskyn, op 'n heel ander manier funksioneer. Nie gebonde aan tyd en ruimte soos die uiterlike nie. Hierdie waarnemings wys vir ons dat wat ons in waarheid is, 'n vlak van sien het wat beide hierdie wêrelde oortref. En deur dit te erken, neem ons meer en meer verantwoordelikheid vir ons eie verlossing en vir die verlossing van ander. Ons doen dit nie alleen nie, maar saam. Hand in hand beweeg ons deur hierdie wêreld in die abstrakte volmaaktheid van liefde, wat reeds hier en nou beskikbaar is. Ons het gemaak wat dit verduister, en ons kan ook verwyder wat dit verduister. Soos die kursus sê, ek doen dit aan myself. En daarom kan ek iets anders kies, iets wat my gelukkig maak, en jou ook. Onthou om die les te oefen. Volg die lesse instruksies op ons webwerf. Sien jou môre vir les 33. Dankie dat jy hier is. Vergewe, sien anders. Leef in lig.